maatjes, lank lang gesien. Welkom hier, saam met my Arnay, by Lofkids, waar ons dinge 'n bietjie anders gaan doen. Maar voordat ons kan aangaan, kom ons maak gaan die oefening toe, dan bid ons saam. Liewe Jesus, baie dankie dat ons na hierdie lesie kan kyk en na u woord kan luister en help ons om presies te hoor wat u vir ons wil sê. Amen. Nou vandag begin ons met 'n nuwe reeks, die move reeks, soos julle kan sien. En waar ons die volgende paar weke gaan leer hoe om te beweeg en hoe na God toe te beweeg. Nou het julle ooit 'n glas gebreek. Dank, of ons almal glo ek het al 'n glas gebreek, maar dit of het ons hand uitgeval het, of het van die tafel afgestaan, en dan leed een klomp glasstukjes op die vloer. Dan kan ons dit nou ongelukkig nie optel en die glas weer recht maak nie, ons gaan dit met skoon maak. En dan gaan ons nou of een stofsuiger gebruik om dit op te suig, of een besem of wat om te veer. Maar, dan moet ons ook baie versigtig wees. Want dan moet ons skoene aan ons voete hê, want anders kan ons voete baie seer kry. Nou soms gebeur dit dat ons hart ook baie seer is of stikkend is. En dit kan nou wees omdat iemand wat ons baie lief is, baie siek is, of 'n kat van ons op 'n hondjie is dalk dood. Of dit kan ook gebeur dat 'n maatjie ons baie seer maak. Harte seer maak, want hulle sê vir ons is lelik of hulle het ons per ongeluk gestamp en dat ons hartjie moes nou baie seer. Nou vandag gaan ons na 'n storie luister van 'n tannie wat sy hart ook baie seer was. Nou die vrou was 'n Samaritaanse vrou. En een dag was Jesus van ver af gekom en hy kom kuier in Samaria. Nou Samaria is 'n dorp net soos Appington 'n dorp is wat ons nou goed ken. En Jesus het 'n baie ver gestap en hy is nou nog ons baie dors. En hy kom tot by 'n fontein. Nou in daai tyd het hulle nie krane soos ons gehad nie. Hulle kon nie vir hulle water die kraan opdraai en vir hulle glas water skep, water tap en drink nie. Hulle moes nou gaan na die fontein toe en hulle moes vir hulle emmer water skep waar hulle nou gaan water drink. En Jesus kom toe by die fontein en hierdie vrou kom ook by die fontein aan. En Jesus vra vir hom asseblief vir hom 'n bietjie water te skep. Maar sy dink dit is 'n bietjie baie vreemd, want mans mag nie met vreemde vroumense gepraat het in daai tyd nie. So dit was vir haar baie vreemd gewees. En hy sê sy vir hom 'n bietjie van haar water gee, dan sal sy vir haar van die lewende water gee. En Jesus sê dat as sy van die water sal drink, dan sal sy nooit weer dors wees nie. Waarvan Jesus praat is dit wat in ons harte is en wat ons in ons harte voel as hy binne in ons is en as ons hom inlaat in ons lewe. En nadat sy nou vir hom van haar water gegee het, weet julle wat gebeur toe? En toe weet Jesus, vertel Jesus haar hele lewensverhaal vir haar. Hy ken haar alles, hoe waar sy gebore is en hoe sy groot geraak het en alles wat haar lewe gebeur het, hy weet alles. En sy besef toe, maar hierdie is nie 'n normale man nie, hierdie is 'n baie spesiale man. En julle weet wat, die Samaritaanse vrou was baie hartseer gewees en haar hart was stikkend, maar daardie dag nadat sy vir Jesus ontmoet het, het haar hele lewe verander. En sy het hom leer ken en sy het begin lewe hoe God is en haar hele lewe verander. En haar hart was stikkend vas, soos ons sê hier was haar hart, ook soos ons hart het en dit was stikkend en sy het Jesus gemoet daai dag en haar hart was weer heel. Net soos wat ons hart stikkend is en seer is en al die dinge wat gebeur in die wêreld wat ons hartjie seer maak, weet ons dat as ons na Jesus toe gaan, sal hy vir ons help en hy sal ons stikkende hartjies weer heel maak. Okay, so kom ons lees gauw 'n stukkie uit Psalm 147 vers 3. Dit is 'n groot woord. Psalm 147 vers 3 wat sê, hy troos elkeen wat hartseer is. Die seerplekke wat die lewe gee, maak hy weer gesond. Nou kom ons maak geweer die oogies toe. Dankie Jesus dat ons kan weet dat ons na u toe kan gekom wanneer ons hartjie stikkend en seer is en dat u ons harte kan heel en gesond maak. Amen. Dankie Here, dan sien ons weer volgende keer. Bye.